47 En sommige van die wat daar staan, hoor dit en sê, hy roep Elia. Toe hardloop daar dadelik een van hulle en neem 'n spons en maak dit vol asyn en sit dit op 'n riet en laat hom drink. Maar die ander sê, wag, laat ons sien of Elia kom om hom te verlos. Wat 'n Babelse verwarring. Hulle het nie idee wat aan die gang is nie. En hierdie een sê dit en daai een sê dat en hierdie een hardloop soontoe en daai een hardloop soontoe. 50. Daarop het Yeshua weer met 'n groot stem geroep en die Gees gegee. En die Gees gegee. Ek kan een van die ander evangelies sê, hierdie wat hy geroep het, het hy gesê, dit is volbring. Vir hierdie doel het ek in die wêreld gekom. Petrus kap die ou se oor af, om Yeshua te red van hierdie ouens wat hom nou wil gevangene neem. En Yeshua sê, nee Petrus, hy maak sy oor reg. Hy sê, moet dit nie keer nie, want vir hierdie rede het ek in die wêreld gekom. Ek is die offer, ek moet geoffer word. Ek weet, dit is 'n nare saak. Niemand van ons wil hê dit moet gebeur nie, maar vir hierdie rede het ek gekom. Maar toe is hy nog in Getsemane, toe lê dit nog voor. Die volgende, ek maar sê 48 uur, geweldige moeilike tyd. En hier is die einde, en hy sê, dit is volbring. Wat is volbring? Dit waarvan gespreek was in die paradys. Jy sal hom in die haakskeen byt en daar hang hy. En hy sal jou die kop vermorsel. En Yeshua sê, dit is volbring, dis afgehandel, dis klaar. Die offer wat ek gebring het, is gedoen, dis verby, dit is volbring.